Janneman Cornelius van Bioco Crops. Verby die basiese, watter fisiologiese of biochemiese impakte definieer die krag van biostimulante? Die krag manifesteer op verskeie sleutelareas. Verbeterde nutriëntverkryging. Bevorder wortelhaarontwikkeling. Mykorrhiza-assosiasies of die uitskeiding van verbindings wat nutriënte in die grond oplos. Verbeterde abiotiese stresstoleransie. Dit behels meganismes soos die akkumulasie van sekondêre metaboliete om osmotiese aanpassing te bevorder. Dit behels die stabilisering van proteïene en membrane, die opreggulering van antioksidant ensieme en die modulering van hormonale balans. Verhoogde metaboliese doeltreffendheid. Die optimalisering van koolstofbinding of fotosintese en stikstofassimilasie. Verbeterde kwaliteitseienskappe. Dit beïnvloed die bron-sink-dinamika. Die produksie van sekondêre metaboliete soos pigmente by vrugte en selwandstruktuur wat rakleeftyd beïnvloed. Om hierdie krag te benut, vereis dat die biostimulant se werksmetode gepas word vir spesifieke agronomiese doelwitte of fenologiese groeistadia. Is jy gereed om doelgerigte fisiologiese verbetering op jou plaas toe te pas? Kontak Bioco en kom ons bespreek die wetenskap.